Staatsaanklaer Tanya Karstens het vandag in die geregtelike doodsondersoek na die 17-jarige Anika Smit se moord gevra dat die publiek nie meer by die hofverrigtinge toegelaat word nie. Die aansoek is gebring omdat 'n hofbevel dat getuies se identiteite weerhou moet word deur 'n lid van die publiek verontagsaam is. Landdros Pierre Wessels het nou gelas dat 'n strafregtelike ondersoek gedoen moet word na wie Damian Treeby se identiteit wederregtelik bekend gemaak het. Die belanghebbendes in die saak, Anika se ma en pa, Charlotte Eksteen en Johan Smit, as ook haar voormalige vriend Nico Venter, se regspanne voer egter aan Treeby se identiteit moet juis bekend gemaak word, omdat Landdros Wessels mense gevra het om na vore te kom met inligting oor die moord. Hulle voer aan dit kan net gebeur as die publiek weet wie die getuies is. Wessels het dus bevind dat Treeby geïdentifiseer mag word. Anika se ma sê dit was 'n emosionele week in die hof. En het gehoop, jy weet, daar sal antwoorde beginne kom. Maar dit is nog te gauw, ek weet, dit is nog te gauw. Die ondersoek is uitgestel tot 8 Oktober, sodat 'n regsverteenwoordiger vir Treeby aangestel kan word. Gerard Pretorius, E-Nuus, Pretoria-Noord.